Goeiemôre groep en volksgenote. Ons hanteer Hebreërs 5. Hebreërs 5 is 'n kort hoofstukkie, 14 verse, maar 'n ongelooflike, belangrike hoofstuk met baie aspekte. So ons gaan 'n uur besig wees. Nou, kom ons recap net. Kom ons kyk net weer na Hebreërs. Ons weet nie wie Hebreërs geskryf het nie, maar dis definitief nie Paulus nie. So dis nie Paulus wat Hebreërs geskryf het nie, en soos wat ons deur Hebreërs gaan ons agterkom, dit kan nie Paulus wees nie, want Hebreërs weerspreek vir Paulus. Hebreërs het heel moontlik ontstaan, as ek nou kyk na die hele redenasie hier, as gevolg van vrae. Daar was vrae. En die hele eerste hoofstuk spandeer hy aan wie is die seun? En dan verduidelik hy vir jou, die seun is nie 'n engel nie. Hy kan nie 'n engel wees nie, want hy het 'n voortreffeliker naam. Menende, sy naam is Yahweh Shua, ek is verlosser, of dan effektiewelik Yahweh self, en dat die seun is skepper van alles. Nou ja, ek het vir julle 'n volledige audio al gemaak oor wie is die skepper van hemel en aarde. Jahwe sê hy is skepper van hemel en aarde. So hoe kan Hebreërs dan nou sê die seun is skepper van die hemel en aarde? Want dit is wat daar staan. Johannes 1 sê dieselfde. Ek het 'n hele audio daaroor gemaak. Wat vir ons weer eens verduidelik dat Hebreërs het baie diepe insig getoon in die skrifte. So hy het verstaan die seun is Jahwe. Dis iets wat baie min mense verstaan. Want ons ken nie die Vader nie, ons het nog nooit sy stem gehoor of sy gedaante gesien nie. Ons moet dit net mooi verstaan. Die tweede hoofstuk gaan oor wie is die Adam? En dan, hoekom word Jesus Christus 'n Adamiet? Vir watter rede word die seun 'n Adamiet? Hoekom trek hy 'n menslike liggaam aan? Wat is die totale rede, die redenasie agter hierdie idee dat God word vlees en kom woon onder ons? Vir wat het Vader dit nou so gedoen? Hoekom doen hy dit so? Dit is hoofstuk 2. Hoofstuk 3 gaan hy verder en dan begin hy vir ons die ampt te gee aan Jesus Christus. Hy sê vir ons, hy is 'n apostel, hy is 'n hoëpriester. Ewe skielik hoor ons van hy is hoëpriester. En dan begin hy met ons verduidelik oor die ongehoorsaamheid van die volk, vergelykbaar met die ongehoorsaamheid van vandag. So, hy begin vir ons die hele idee saamstel, die hele paradigma saamstel, van hoekom daar 'n hoëpriester gekom het, en wat ons dan moet doen met hierdie hoëpriester. Hoe pas ons dan nou by hom in? En dan hoofstuk 4 gaan oor die belofte van die 1000-jarige vrederyk, die volledige herstel van Israel op aarde. Net wel op aarde, nie in die hemel nie, die herstel vind plaas op aarde. En dan hoofstuk 5 begin hy vir ons verduidelik van Melchisedek. Hoe skakel Melchisedek in by hierdie hele redenasie? Soos ek sê, hy het dit baie goed uitgedink. Hy het 'n besondere insig getoon. En hy maak gebruik van aanhalings. Dus hy verwys effektiewelik terug na die Ou Testament op 'n gereelde basis. As jy verstaan dat hy terugverwys na die Ou Testament en nie net lees nie. Nou ja, voordat ons begin met hoofstuk 5, moet ons eintlik begin by die laaste 3 verse van hoofstuk 4. Naamlik verse 14, 15 en 16. Nou, hoekom hulle dit verdeel het so, verstaan ek nie. Hoekom hulle die 2 hoofstukke verdeel het so, dit is vir my onverstaanbaar. Miskien moes hulle hoofstuk 5 begin het daarby vers 14. Onthou, hierdie briewe wat geskryf is, hierdie testamentiese boeke, is nie geskryf met hoofstukke nie. Hoofstukke is later ingevoeg om dit meer leesbaar te maak, makliker hanteerbaar, consumer friendly. Dit is eintlik hoekom die hoofstukke in die verse maar ingekom het, vir daardie rede. Het is makliker om te verwys na hoofstuk so en vers so, as jy 'n aanhaling wil maak. Nou ja, as ons begin by die laaste 3 verse van hoofstuk 4, dan het ons 'n aanloop vir hoofstuk 5. So kom ons lees.
Maar sy terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het wat deur die hemele deurgegaan het, naamlik Jahwe Shua, die seun van Elohim, laat ons die belydenis vashou. Want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is net soos ons, maar sonder oortredinge. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van barmhartigheid gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en guns vind om op die regte tyd gehelp te word. So hier het hy sy aanloop. Ons het hierdie groot hoëpriester, 'n ewige hoëpriester, wat deur die hemele deurgegaan het. Goed, en dan kom hy by hoofstuk 5, dan verduidelik hy vir jou, waar is die plek van die hoëpriester? Hoekom moet daar 'n hoëpriester wees? Ons is dan nou in 'n nuwe verbond. Het die priesterskap dan nou nie weggeval nie. Want dit is baie mense, die oomblik as ons begin praat oor die wet, dan gaan haal hulle vir Paulus, dan sê hulle, maar die wet is nie meer geldig nie. Dis nie nodig meer vir die wet nie, dis die wet wat vir jou vervloek. Dit is eintlik wat Paulus sê. Paulus sê, ons is onder die vloek van die wet. Nou ja, as jy jou Ou Testament goed ken, dan sal jy vreeslik ontsteld raak oor daardie woorde van Paulus, want die Bybel sê, Jahwe sê, hy sê, doen die wet sodat jy kan lewe. Nou ja, so daar is lewe in die wet. Daar is seëninge, vooruitgang in die wet. Daar is 'n toekoms in die wet. Reg, daar is nie 'n vloek in die wet nie. Die vloek kom in wanneer ons buite die wet opereer. Dit is hoe dit werk. En is baie jammer dat meeste van die mense agter Paulus aanloop, en hulle sal agter hom aanloop tot in die hel. Sonder dat hulle krities dink. Want dis hoekom ek sê, Hebreërs weerspreek Paulus in elke hoofstuk. Ek moet eendag 'n studie daarvan maak. Sal ek doen as ek in die tronk sit. Dan het ek tyd. Dan moet ons 'n studie daaroor maak om te kyk hoe weerspreek Hebreërs dan elke keer vir Paulus. Onthou nou ja, weer die Paulusbriewe gaan ek weer eens vir julle sê, is nie deur een persoon geskryf, is deur 'n verskeidenheid van persone geskryf. En dit is hoekom die briewe teen mekaar praat. So ja, maar ek sal dit op 'n stadium behandel. Nou sê hy in hoofstuk 5 vers 1, want elke hoëpriester wat uit die Adamiete geneem word, tree ten behoeve van Adamiete op in die dinge wat in betrekking tot Elohim staan, om bydraes en slagdiere vir die oortredinge nader te bring. Want elke hoëpriester wat uit die Adamiete geneem word. Nou in jou Bybel staan daar, elke hoëpriester wat uit die mense geneem word, tree ten behoeve van die mense opreg. Nou ja. Nou die woord daar moet eintlik Adamiete wees, want die hoëpriester in die Ou Testament het nie opgetree ten behoeve van die Kanaaniete, die Enakiete, die Rafaite, die Filistyne nie, die Moabiete en die Ammoniete nie. Die hoëpriester het opgetree ten behoeve van Israel. So Israel ontvang die wet, dis 'n besitting vir Jakob vir tot in ewigheid, en hulle ontvang die hoëpriester. Want die hoëpriester doen dan die versoening, effektiewelik die verlossing van die volk. Hy is 'n middelaar, daai hoëpriester is 'n middelaar. Nou gaan hy verder en sê, want elke hoëpriester wat uit die Adamiete geneem word, so die hoëpriester word geneem uit die Adamiete, uit hierdie geslagslyn van Adam. En dan Sem, dan kry ons Abraham, Isak, Jakob, uit daardie lyn word daar 'n hoëpriester geneem. En die priesterskap is reeds in die tydperk van Noag op die aarde. Enoch was definitief 'n priester. En dan kry ons die hele verhaal van Ner en sy vrou Sofonima. En dit is hoekom jy Henoch moet lees, want Henoch bevestig dat daar ook 'n priesterskap was voor die vloed. Priesterskap is nie iets wat hulle nie uitgedink het na die vloed nie. Priesterskap is daar effektiewelik van die begin af. En want daar was sonde. Wat is sonde? Is wetsoortreding. Is wetteloosheid. So, daarom moet daar 'n hoëpriester wees. Hierdie hoëpriester word geneem uit die Adamiete.
Hy kan nie geneem word uit iemand anders nie. Dan moet die hoëpriesterskap moet uit die Adamiet uitkom. En dit gaan oor hierdie wetgewing van die koning kom uit ons broers uit. Die koning moet altyd uit ons broers uitkom. Ons kan nie een oor ons aanstel wat nie ons broer is nie. Reg. Dieselfde met die priesterskap. Dit kom uit ons broers uit. Menende uit die saadlyn uit die volk uit, kom hierdie priesterskap uit. Ons kan nie iets anders bokant ons aanstel nie. So, ons kan nie, en dit gaan mense dalk nou skok, dat mense dit so verstaan. Die een wat ons regeer, en wat ons versoening vir ons doen, moet uit ons broers uitkom. Dit is hoe dit werk. En ons gaan dit later agterkom, wanneer hy begin praat oor die feit dat die bloed daar moet 'n bloedritueel wees. Dit is hoekom net mense kan bloei. Adamiete bloei. Dit is hoe dit werk. En bloed is die versoening. En die koning moet uit Juda gebore word. En daarom kom Joshua as 'n Judeër. Word hy gebore as 'n Judeër, sodat hy ons op aarde kan regeer in die toekoms. Kan jy sien hoe dit werk? Want alles geskied op aarde. Die hele groot drama in Openbaring speel hom af op aarde. Dit wat in die hemel gebeur, word bitter min van gepraat in die skrifte. Want dit is 'n dimensie waartoe ons nie toegang het nie. Ons het nie toegang tot hierdie 4de dimensie nie. Enigste tyd wanneer ons toegang het tot die 4de dimensie is wanneer ons sterf. Reg? En dan het ons weer nie toegang tot die 3de dimensie nie. Want ons is dan weg van die aarde af. Ons is dan nie hier nie. Is net die demone wat agterbly op aarde en hulle is op soek na 'n liggaam. So. Reg, kom ek gaan verder. Elke hoëpriester wat uit die Adamiete geneem word, tree ten behoewe van Adamiete op. Korrek. In dinge wat in betrekking tot Elohim staan, om bydraes en slagdiere vir die oortredinge nader te bring. So 'n priester is dis 'n middelaar, maar hy's ook 'n verlosser. Hy's 'n middelaar tussen ons en Elohim, want Elohim is die groot onsigbare. Hy is 'n onsigbare. Hy's 'n 4de dimensie wese. Reg. En ons het daardie middelaar nodig, en dan moet hy die bydraes en die slagdiere vir die oortredinge naderbring. Daar moet altyd 'n slagdier vir die oortredinge wees. Want sonder bloed is daar geen vergifnis van sondes nie. Die sataniste verstaan hierdie hele konsep van bloed in die 4de dimensie baie beter as ons. En miskien het ek dit al te veel kere gesê, maar miskien het jy dit nog nooit gehoor nie. Blood is the currency of 4th dimension. Dit is, ek het eendag dit gehoor op 'n video baie jare gelede, en dit het vir my verstaan van die skrifte absoluut oopgemaak. Hierdie hele idee van, hoekom moet daar nou slagdiere wees? Hoekom moet daar nou bloed vloei? Vir watter rede? Want dit is hoe dit werk in die 4de dimensie. En die boosheid, die Satan, werk ook op bloed. Dit is hoekom daar oorloë is, hierdie geweldige oorloë en verskriklike bloedvergieting, en die abortiekult in die wêreld, en nou het ons die euthanasia kult in die wêreld. Menende, ons gaan mense, ou kom vra ons vir $20, dan maak ons hom dood. Of hy maak hom effektiewelik self dood. Nou, deur 'n knoppie te druk, en dan gaan ons nog dan verkoop ons sy organe. Nou wonder die mense of die ou dood is, sy nou daar uit die pod uitkom, uit die suicide pod uitkom. Dit is verskriklik om daaraan te dink, maar die Satan werk ook op bloed. Naamlik onnodige en onregverdige bloedvergieting. So, en baie mense verstaan hierdie idee van bloed in die Ou Testament glad nie. Met die gevolg is hulle lees uit die Nuwe Testament. Die Nuwe Testament is so 'n lekker boek.
Veral as jy hom nou lees sonder die Ou Testament, dan kan jy enigiets met hom regkry. Ek kan baie dinge uit die Nuwe Testament uit vir jou bewys. Man, ek kan met jou pingpong speel met die Nuwe Testament. Wanneer die Ou Testament nie bygewerk word as fondasie nie. Die skrifte is 'n baie dik boek, mense. En as jy nou die boek van herinnering het, dan kom jy agter hy's nou dikker as normaal, want hy het ekstra boeke by. En daar's 'n rede hoekom hy so dik is. Want die kennis van God is hierin opgesluit. Die kennis van die Adamiet is hierin opgesluit. Dominee Wil het oor 1000 preke gemaak in sy lewe. En hy het uit die 33-53 vertaling gewerk. So, dit is die skrifte is 'n skat waaruit jy gereeld ou en nuwe dinge gaan haal. Ek het al een aand, ek onthou baie jare terug, seker hier om en by 2016 of so. Nou is mens moeg, dis in die middel van die winter, die huis is koud. En ek gaan sit en ek maak net Hebreërs 1 oop. Ek gaan net 4 verse of 5 verse lees. En in my totale moegheid, in die middel van die winter, lees ek iets in hoofstuk 1. En toe ek het lees, nou ja, toe gaan daar vir my 'n wêreld oop, wat ek nie mooi verstaan het in die nog nie. Ek het daaroor 'n audio gemaak, ons gaan hom speel, want hy op 'n stadium het hy te doen met Hebreërs. Maar dit wys net weer vir my, dit was 'n ou vers wat ek ken, en toe ek hom mooi lees, toe sit 'n nuwe skat wat na vore tree. So, daarom moet ons maar hierdie Bybel baas raak. Ek kan nie insien dat ons nog ander boeke moet baas raak nie, want ek sukkel om hierdie boek baas te raak. Nou as ek sukkel om hierdie boek baas te raak, as daar mense is wat hom baas geraak het, hulle moet asseblief met my kom gesels. Ek sal graag daar wil gaan sit en luister oor wat het hulle geleer uit hierdie blou Bybel uit. Want ek sukkel om hom baas te raak, en ek is 55. So, en ek dink nie ek sal hom baas raak voor ek 80 is nie, twyfel. Goed, nou, kom ons praat oor hierdie hele idee van slagdiere vir oortredinge. Nou, die volgende ding wat die ouens vir my sê is, maar ons offer nie meer nie. Ons hoef nie meer te offer nie. Ek het vir jou slegte nuus, jy moet steeds offer. Ja, jy gedink jy moet nou ophou offer. So offer anders is nie meer belangrik nie. Ek het vir jou slegte nuus, jy moet steeds offer. Onder die nuwe verbond word steeds offers geëis. Maar jy moet gaan lees watter soort offers. En dan kom jy agter, is eintlik moeiliker as die offers wat vereis is van die ou Israeliete in die ou dae. In die ou dae het ek die lammetjie gevat, of die duif, of die bul, of wat ook al. En die sonde is op daai offerhande geplaas, en hulle het hom geslag en verbrand. Van die vleis is gegaan na die priesters toe. En my probleem is opgelos, man. Die bil het al die probleme weggevat. Al daai oortredinge saam met die bil, of die skapie, of wat ook al op die offerhande geplaas. Nou sê ek vir jou, in hierdie nuwe bedeling, in hierdie nuwe verbond, wat reeds van krag gekom het, daai aand toe hy die Pesach gedoen het, die Pasga, en hy gebruik die wyn en die brood, toe het hy die nuwe verbond ingestel en bekragtig. So jy's onder die nuwe verbond. Nou kom het ons weer terug, die nuwe verbond. Reg, moet jy steeds offer. Nou ja, kom ons lees, want die offerhandes is baie belangrik. En ons begin hier by Jesaja 1 vers 11, wat jy kan leer, wat ons kan leer. Sê mos die Bybel is 'n dik boek. Laat ons kan leer watter offers word van ons vereis. Jesaja 1 vers 11, wat het ek aan die menigte van julle slagoffers, sê Jahwe, ek is sat van die brandoffers van ramme en die vet van vetgemaakte kalwers, en ek het geen behaag in die bloed van stiere, of lammers, of bokke nie. As julle kom om voor my aangesig te verskyn, weet dit van julle hand geëis om my voorhoewe te vertrap. Bring nie meer skynheilige offergawes nie, gruwelike reukwerk is dit vir my. Nuwe maande en sabbate, die uitroep van samekomste. Ek verdra geen ongeregtigheid en feestyd nie. So hy sê, julle bring 'n aantal goed na my toe. Hy noem dit offers. Hy noem dit reukwerk. Hy sê, maar dit is nie aanvaarbaar nie.
Hy sê, julle doen die nuwe maane, julle doen die sabbate, of jy nou, ander ouens glo, hulle rus nou nog op die Sondag, maar hy sit dan in die kerk. Die uitroep van samekomste, ons bid vir reën. Hy sê, maar julle probleem is, julle doen al hierdie feestuie, hierdie vieringe, dit is vir my offers, dit is 'n offerande, sabbate, feeste, hou is offers. Hy sê, maar nou kom jy en julle meng dit met julle ongeregtigheid. Nou hierdie land is vol ongeregtigheid. Nadat die ANC oorgeneem het en selfs al voor dit, was daar, het hierdie volk verval in dwelms, drank, hoereerdery en totale in bedrog en diefstal, selfs moord. En mense bedrieg mekaar en steel by mekaar, dat dit nie snaaks is nie, blank is. Hierdie hele idee van ongeregtigheid, wat is ongeregtigheid? Want dit is 'n vraag wat ou moet vra. Bybel praat dan nou baie van ongeregtigheid. Wat is ongeregtigheid? Nou ongeregtigheid kom van die woord reg af. Reg. Soos in reg en verkeerd. Reg is sy basiswoord. So waar lees ons van die reg? Ons lees dit in die Torah. So, julle is besig, sê hy, om wetteloos te wees. Maar Saterdag of Sondag sit julle daar en as julle nou besig om Sabbat te hou, dan dink julle is besig om God te bluf. Ons bluf Jahwe. Want ons is in elk geval nie besig om die wet te hou nie. Ons hou net die wet wanneer dit ons pas. Markus 12 vers 29, van daaraf kan jy lees, en Jesus antwoord hom, die eerste van al die gebooie is, hoor Israel. Wat is die eerste? Hoor Israel. Maak oop julle ore. Jahwe ons Elohim is 'n enige Elohim, is een Elohim. Engelse Bybel is beter. It's one Lord. So, is Jahwe ons Elohim is een Jahwe, een God, een El. Goed, daar is jou tweede ene. En jy moet Jahwe jou Elohim lief hê uit jou hele hart en uit jou hele siel, uit jou hele verstand en uit jou hele krag. Dit is die eerste gebod. Goed. En die tweede hieraan gelyk is dit, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Daar is geen ander gebod groter as die nie. En die skrifgeleerde sê vir hom, en hy het baie insig getoon, goed meester, u het met waarheid gesê dat God een is, en daar is geen ander is as hy nie. En om hom lief te hê uit die hele hart en uit die hele verstand en uit die hele siel en uit die hele krag, en om die naaste lief te hê soos jouself, is meer as al die brandoffers en slagoffers. So hier bevestig, Joshua, Jesus Christus bevestig aan jou dat die onderhouding van die wet is meer werd as brandoffers en slagoffers. Psalm 107, vers 21. Laat hulle Jahwe loof om sy goedertierenheid en om sy wonderdade aan die mensekinders, en laat hulle lofoffers bring en met gejubel sy werke vertel. Wat beteken dit? Staan in die oggend op met 'n lied in jou hart, en ek weet dit is moeilik. Ek verstaan. As jy 'n werk het, dan druk die werk jou. Want jy dan ten minste 'n salaris, maar die eise van die lewe daar buite is baie hoog. En daar's konstante probleme. As jy werkloos is en jy sit by die huis, jy nie 'n salaris nie, maar jy kan nie noodwendig ook eet nie. So, maak nie saak watter kant toe nie, ons is tussen die duiwel en die blou see. En tog, in hierdie situasie, sê hy, laat hulle lofoffers bring en met gejubel sy werke vertel. So, wanneer ons loof en prys, is ons besig met 'n offerande. Psalm 116, vers 17, ek sal u 'n offer van danksegging bring en die naam van Jahwe aanroep. Ek sal my geloftes aan Jahwe betaal in die teenwoordigheid van sy ganse volk. Hier is 2 vereistes. 'n Offer van danksegging en betaal die geloftes. So, moet jy offer? Natuurlik. So, wanneer offer jy? Staan in die oggend op met lofprysing. Jy nie weet waarvoor om dankie te sê nie, skryf elke dag 3 dinge of 5 dinge neer in 'n boekie, waarvoor jy dankbaar is vandag, en dit mag nie dieselfde wees as gistersin of eergistersin of laasweeksin nie. Mense raak naderhand baie kreatief.
Want ons moet by daai punt kom dat ons dankbaar is. En die rede hoekom ons hierdie ding moet doen, is want baie binnekort gaan dit swaarder met ons gaan. En as ons nie in hierdie swing van dinge is, van wat ons moet doen en weet wat ons moet doen nie, dan gaan ons maar bitter swaar kry. Want ons het dan nie geleer nie. Jahwe bring juist die swaar kry oor ons om te kyk, wat maak ons? Hy toets ons. Psalm 50 vers 23, die een wat dank offer, eer my, en die een wat op sy weg ag gee, hom sal ek die heil van Elohim laat geniet. Nou ja, weer eens, offer dank, eer my, en die een wat op sy weg ag gee. Nou wat beteken dit? Beteken ek volg die wet. Dit wil sê, die wet is so saamgestel, dat daar wette tot God is en ons wette tot die naaste. So, as ons by daardie punt kan kom dat ons mekaar nie inloop nie, man, dan het ons al ver gevorderd. Psalm 119 vers 108, laat tog die vrywillige offerhandes van my mond u behaag, o Jahwe, en leer my u verordeninge. Psalm 141 vers 2, laat my gebed soos reukwerk voor u aangesig staan, die opheffing van my hande soos die aandoffer. Al hierdie profeseë is eintlik geskryf vir die nuwe verbond. As jy dit mooi lees, dan kom jy agter, dit gaan oor die nuwe verbond. En hoe die offerhandes in die nuwe verbond moet wees. En ek sê vir julle, dis moeiliker as onder die ou verbond. So, baie mense dink hy's onder die nuwe verbond, en man, nou is hy home free. Ek wil vir jou sê, as jy onder die nuwe verbond is, en ons is almal onder die nuwe verbond, dan vat dit baie, dit vat bepaalde gesindheid, dit vat effort van jou om op hierdie vlak te kom. Psalm 4 vers 5, offerhandes van geregtigheid en vertrou op Jahwe. Spreuke van Salomo 21 vers 3, om geregtigheid en reg te doen is vir Jahwe verkiesliker as offers. So, hier kom het weer terug na die wet toe. Jesaja 66 vers 1, so sê Jahwe, die hemel is my troon en die aarde die voetbank van my voete. Waar is dan die huis wat julle vir my sal bou, en waar die plek wat my rusplek sal wees? Want my hand het al hierdie dinge gemaak, en so dit alles ontstaan, spreek Jahwe, maar op die een sal ek let, op hom wat arm is en verslaaf van gees, wat bewe vir my woord. Nou dit kom weer terug na die tydperk waar ons gaan. Want wanneer ons nie alles verloor het nie, is ons nie geneig om op ons knieë te wees nie. Solank 'n ou nog 'n kaart kan deurstoot en nog geld in die bank, dan is ons geneig om te dink, ons sorg vir onsself. Ons sorg glad nie vir onsself nie. Vader sorg nog al die pad vir ons. Hy sorg vir ons. En dit is so, die stelsel is baie onregverdig soos wat ons hom het tans beleef. Maar God is in totale beheer van die stelsel. Maar ons is onder strafgedig, ons kan dit nie vergeet nie. En ons is op pad na 'n punt toe, waar ons arm is en verslaaf van gees sal wees. Maar dan sal ons ook op ons knieë wees. Dis interessant hoe ons nie leer as ons nie swaar kry nie. Ek verstaan dit nie, maar dit is hoe dit is. Hosea 14 vers 2, neem woorde met julle en bekeer julle tot Jahwe, sê aan hom, vergeef alle ongeregtigheid en neem aan wat goed is, dan sal ons as offerdiere ons lippe aanbied. Wat moet ons doen? Ons moet loof en prys. Ons moet sing. Leer die psalms. Leer die gesange. Begin hulle sing. Ek weet daar is op Telegram 'n groep, 'n kanaal, julle moet my net herinner, dan kan ek kyk of ek vir ons die link kan kry, waar hulle sing, is 'n klomp, ek dink vroue, dan sing hulle hierdie verskillende liedere, in Afrikaans, meeste Afrikaanse liedere, en wat ons maar moet luister, en ons moet dit maar leer, dat ons net, soos ek weer eens sê, in die swing van dinge kom. Hosea 14 vers 2, neem woorde met julle en bekeer julle tot Jahwe, sê aan hom, vergewe al ongeregtigheid, ja, en neem aan wat goed is, dan sal ons as offerdiere ons lippe aanbied. Ja, ons sing te min. Onthou die oomblik ons uit die kerke uit beweeg, het ons opgehou met sing. Hosea 6 vers 6, want ek het behaal in liefde
en nie in offerhande nie, en in kennis van God meer as in brandoffers. So, wat onderskei ons van ander? Ons liefde tot Jahwe en ons liefde tot die naaste. Dit is die onderskeid wat ons moet hê tussen ons en hierdie ander. En liefde tot Jahwe beteken onderhou die Torah, onderhou die wet. Natuurlik gaan jy struikel. Maar wat is die wet? Die wet is jou riglyn, hy is jou skietlood. Jy bou daai muur en dan hang daai skietlood. Dit is nou daai draadjie, garingdraadjie, van bo af met die stukkie lood aan die onderkant. En ek sê vir jou, in die ou dae het hulle met daai skietlood, het hulle al hierdie groot kastele gebou. Gaan kyk maar mooi. Dit is gedoen met daardie skietlood. So, miskien het hulle die konsep baie beter verstaan as ons. Want hulle mure val nie om nie. Gaan kyk maar baie mooi. Daai kathedrale val nie om nie. En die manier waarop hulle gebou is, en baie keer met grofwe klip, dit is ongelooflik wat die mense in daai tyd reg gekry het, eenvoudig met hande arbeid en 'n skietlood. Die skietlood is die wet. So, nou kom jy en jy wil wet onderhou. Reg, lees hom gereeld, onderhou die wet. Jy gaan struikel, maar jy het 'n voorspraak, onthou jy het 'n hoëpriester. En om daardie rede is daar redding en verlossing vir jou. Want jy is binne die wet. Goed. Dit is wat bekering beteken, is om terug te keer na die wet toe. Bekering beteken nie, ek aanbid nou Jesus Christus, en ek bely nou Jesus Christus nie. Dis 'n klein bietjie van die bekering. Dit wat jy sê jy doen, ek aanbid Jesus Christus, ek glo die evangelie, Jesus is my verlosser. Goed, doen dan die werke wat by die geloof pas. En waar is dit? Dis die Torah. Goed, kom ons gaan aan. Soos ek sê, hierdie is 'n baie diep hoofstuk. Vers 2, as een wat kan saamvoel met die onwetendes en dwalendes, omdat hy self ook met swakheid bevange is. So weer eens, daar moet 'n Adamiet, daar moet 'n priester kom uit die Adamiete, 'n ewig lewende priester kom uit die Adamiete. Ons gaan dit nog lees in Hebreërs. Hoekom? Sodat hy kan saamvoel met ons. Sodat hy empatie en simpatie met ons kan hê. En sodat ons hom nie kan verwyd nie. Dit is, mense is geneig baie maklik om te sê, maar, Vader, u was nog nooit op aarde nie, u weet nie hoe voel het om hier te bly nie, hier is dit baie swaar. Ons kry baie swaar. En as ek nou vandag my buurman beroof, want ek het 'n geldnood, moet u nou maar verstaan, ons kry baie swaar. Nee, hy sê, dit is hoekom hy aarde toe gekom het, sodat hy vir ons kan wys, hy is die voorbeeld, dat in spite van alles wat oor hom gekom het, was hy nog steeds gehoorsaam, en ons gaan dit lees. En daarom juist moet hy net soos die volk so ook homself nader bring vanweë die oortredinge. Levitikus 4 vers 3. Nou, hierdie Levitikus 4 vers 3 het ek gaan lees, en dit gaan oor die bul wat dan nou nader gebring word vanweë die oortredinge. Vir die hoëpriester, dat ek net gou vir ons hierdie versie soek, dat ek hom net vir julle mooi lees, want dit was vir my baie interessant, dit verwys vir my terug na iets in Henog. Ja, hier lees ek vir julle, as die gesalfde priester sondig, sodat die volk daardeur skuldig word, moet hy die sonde wat hy gedoen het, 'n jong bul sonder gebrek aan Jahwe as sondoffer bring. Nou, dis interessant, Henog praat van Adam en Sem en Noag as bulle. Hulle was nie skape nie, hulle is bulle. En hulle is bulle tot en met Jakob. Jakob is 'n bul, maar hy is ook 'n skaap. Dit is interessant hoe die Bybel die onderskeid maak tussen die eerste Adamiete en hierdie latere Adamiete van Jakob af aan. Hulle is skape. Nou ons is wurms. Ja, ons is wurms. Want dit is hoe ver en hoe swak ons al geraak het. Ons is al verby skaap. Ons is wurmpie Jakob. En uit die wurmpie Jakob sal daar 'n pragtige vlinder kom, wanneer hy onder druk verkeer. Maar die eerste Adamiete was bulle. En wat is die suiwer Adamiet? Wie is hy?
Jesus Christus. Hy kom, hy is sondeloos, hy is gehoorsaam tot op die einde, hy is 'n bul. En dit is wat hierdie vir my na verwys, die jong bul, sonder gebrek, is as sondoffer gebring. Dit was vir my baie interessant toe ek dit lees. Reg, kom ons gaan verder. En niemand neem die waardigheid vir homself nie, maar hy wat deur Jahwe geroep word, net soos Aaron. En hieroor gaan dit dat toe Jesus Christus op aarde was, toe het hy die eer aan die Vader gegee. Want, hoekom? Hy is 'n diensknegt, hy kom in die liggaam van die Adamiet, en hy is die voorbeeld, so wat doen hy? Hy gee eer aan die Vader. So, maak dit hom nou nie God nie? Nee, hy is nog steeds God. Die Bybel sê, God het mens geword en onder ons kom woon. So wat sal ons nou vir mekaar sê? Dis wat die skrifte sê. En ons weet, daar's net een God. So, maar die eer het die groter heerlikheid toegekom, want die groter heerlikheid het die liggaam gestuur. Ons sukkel so met hierdie begrip, man, dit is hierdie ding kom van Japie van Styl af, hy het ons so die mekaar gemaak. So die gesalfde ook homself nie verhoog om hoëpriester te word nie, maar hy het hom verhoog wat vir hom gesê het, U is my seun, vandag het ek u gegenereer, Psalm 2 vers 7. Mense, ja, ons gaan twee leringe moet doen oor hierdie Hebreërs 5. Want daar is belangrike skrifte wat hierby aansluit, regtig belangrike skrifte. Nou hier kom hy, en hy praat van die gesalfde, wat in Psalm 2 vers 7, en ons kry het op 'n ander plek ook, ons sal nou daaroor praat, sê hy vir hom, hy sê, U is my seun, vandag het ek u gegenereer. En interessant, baie mense gebruik hierdie vers en sê, kan jy nou sien, Jesus het 'n begin gehad, hy is gegenereer daar in die tyd van Josef en Maria, toe is hy deur God gegenereer. Hy is net 'n mens. Geen mens kan vir jou sonde sterf nie. So jy moet dit mooi verstaan. Net God kan vir jou sonde sterf. Geen mens is sondeloos nie. Net God is sondeloos. So, ons moet net, dat ons net ons koppe reg kry. Maar wat belangrik is hier, is dat Jahwe 'n seun verordineer. Reg. En hierdie seun trek later die liggaam aan van die seun van Adam. Jy moet 'n bietjie gaan lees in die Nuwe Testament. Hy sê hy is die seun van God, maar hy sê hy is ook die seun van Adam. Nou, hoe op dese aarde bring hy nou daai twee bymekaar uit? Dis 'n lering op sy huis. Maar, wat jy moet verstaan, die seun van God en die seun van Adam is dieselfde persoon. En ek het julle al geleer, die seun is Jahwe. Maar, die vraag is dan nou hier, hierdie woord gegenereer is baie interessant. Ek het nou gaan kyk. Nou, die Afrikaanse Bybel, ons 33 vertaling, gebruik hierdie woord gegenereer 4 keer. Psalm 2 vers 7, Handelinge 13 vers 33, Hebreërs 5 vers 5 en dan Hebreërs, ek net sien, nog 'n plek in Hebreërs, so nou moet kyk waar staan dit. Maar in elk geval, so hierdie woord gegenereer kom net 4 keer in die skrif voor in die Afrikaanse Bybel. Die Engelse Bybel het hom gaan vertaal dwarsdeur met begotten. Begotten. So, dit was vir my baie interessant. In Engels is die woord G1080 begotten, figuratively to regenerate, to show lineage, is die Hebreëus, beget, born, to bring forth. Nou ja, net die Afrikaanse Bybel maak 'n onderskeid deur die woord gegenereer te gebruik in die Ou Testament sowel as in die Nuwe Testament, en dit is eintlik 'n beter woord vir wat daar gebeur het as begotten. Want die mense is baie te mekaar. Hulle dink as daar staan begotten, dan beteken dit Jesus is gebore daar by Maria en Josef en nou is hy begotten. Nee, dit het niks daarmee uit te waai nie. Niks. Dit het niks daarmee uit te waai nie. Dit het alles te doen met die geboorte van die lig. En daarvoor moet ons teruggaan na Henog toe.
En ek moet vir julle Psalm 2 vers 7, moet ek eintlik ook vir julle lees, die hele Psalm 2 vers 7. Ek gaan hom vir julle opsoek, dat ek hom gou vir julle lees. Ek lees hom vir julle uit die boek van herinnering uit, die blou Bybel, en hy 12 versies, mense, baie interessant. Hy sê, waarom woel die nasies en bedink die gemeenskappe nietige dinge? Die konings van die aarde staan gereed en die vorste hou saam raad teen Jawe en teen sy gesalfde en sê, laat ons hulle bande stikkend ruk en hulle toue van ons afwerp. Hy wat in die hemele woon lag, my meester is spot met hulle. Dan sal hy hulle aanspreek in sy toren en sy brandende woede sal hulle verskrik. Dan sê hy, ek tog het my koning gesalf oor Sion, die berg van my apartheid. Wie is hierdie ek? Wie is hierdie ek? Hier praat Jawe in sy volle heerlikheid. As hy in sy volle heerlikheid is hy die ouwe van dae. Hy is die Vader. Dan sê hy, ek tog het my koning gesalf oor Sion, die berg van my apartheid. So hy sê, hy salf 'n koning, maar ek was onder die indruk, Jawe is dan die enigste koning. Hoe kan daar nou 'n ander koning wees? Weereens het dit te doen met die geboorte van die Adamitiese seun, die seun van Adam, die tweede Adamiet, die suiwer Adamiet, uit Juda uit, in die tyd van die Romeine, onthou hy is al voorheen ook gebore, maar hy word hierdie keer, 'n tweede keer gebore uit Juda, sal dit nog hanteer. En, dan is hy koning oor Israel. Eers koning oor Sion, Sion word vergader, Israel word vergader onder Sion, en dan kom hulle onder hierdie regering van die koning van die konings. En wie is dit? Jesus Christus. Ek wil vertel van die besluit, Jawe het aan my gesê, u is my seun, vandag het ek u gegenereer. Wie is dit? Wie is hierdie seun? Dis die deel van Jawe wat ons kan sien. Die deel van Jawe met wie ons interaksie kan hê. Jawe het die hele Ou Testament het hy interaksie gehad met Abraham, met Moses, met Josua. Hy het interaksie gehad met hulle almal. En niemand is dood nadat hulle hom gesien het nie. So om watter rede nie. Want die seun het met hulle gehandel. Ek gaan weer vir jou sê, wat sê Jesus in die Nuwe Testament? Niemand het al ooit die Vader gesien of sy gedaante nie. Niemand het al ooit die Vader sy stem gehoor of sy gedaante gesien nie. Ag, en dit staan die hele Bybel voor. Niemand het al ooit God gesien nie. Goed, nou maar wie praat dan in die Ou Testament mee vol? Wie sit dan by Moses? Wie gesels dan met Josua? Wie? Is dit dan 'n engel? Nee, dit is die seun. So nou praat. Eis van my en ek wil nasies gee as u erfdeel en die eindes van die aarde as u besittings. So, aan wie kry die erfdeel? Die seun. Die eindes van die aarde is die erfdeel, is die besitting van die seun. U sal hulle verpletter met 'n scepter van yster. U sal hulle stukkend slaan soos 'n erdepot. Dit staan in Openbaring. Hy sal hulle regeer met 'n ysterscepter. Wie? Die seun. Wie is dan nou verstandig, o konings, laat julle waarsku oor regters van die aarde, dien Jawe met vrees en juig met bewing, bewapen jou met die seun, dat hy nie toornig word en julle op die weg vergaan nie, want gou kan sy toorn ontvlam, geseënd is almal wat by hom skuil. Bewapen jou met die seun. Dit staan in die Ou Testament. Bewapen jou met die seun. Maar Jawe sê, daar is geen ander God naas hom nie. Nou waar kom hierdie seun vandaan? Dis die deel van Jawe wat ons kan sien en mee handel. Daar is nie nog 'n God nie. Dis die seun. Hy sê dat hy nie toornig word en julle op die weg vergaan nie, want gou kan sy toorn ontvlam, geseënd is almal wat by hom skuil. Jawe is die seun. En wat doen Jawe? Jawe word die seun van Adam. Mense, as jy nie by daai punt kom dat jy hierdie twee konsepte by mekaar kan uitbring nie, dan sê ek vir jou, dan moet jy eintlik jou Nuwe Testament brand. Want jy kan jou nie versoen met Jesus Christus, met Yeshua die Messias, sy uitsprake in die Nuwe Testament,
as jy jou nie kan versoen met die feit dat Jahwe die seun van Adam word nie. Want dan is die hele testament vol lasteringe teen Jahwe. En dan gaan jy begin struikel en val, want dit is wat die Kundalini gees doen, hy gaan jou laat twyfel oor die Nuwe Testament. Jy sit dan met 'n Nuwe Testament wat Jahwe laster, jy sit met 'n Nuwe Testament waar daar ewe skielik 'n nuwe God na vore kom. Hy praat van wees my gehoorsaam. Nou wat nou? En dit is hoekom, en ek het dit al op my groepe gehad, mense wat die hele Nuwe Testament verwerp. Hy aanbid net Jahwe van die Ou Testament. Nou so 'n persoon het nie 'n offer nie. Hy het geen verlosser wat vir hom optree met bloed nie. Niemand nie. Hy is effektiewelik verlore. Hy sal brand in die poel van vuur. So belangrik is hierdie konsep. En dit is die getuienis van Jesus Christus, Yeshua die Messias. Dit is wat hy getuig. En dis hoekom hy sê, as jy my loon, loon jy die Vader. Weereens 'n baie lasterlike uitspraak, behalwe as jy verstaan, ons het te doen met een wese. Dan maak dit volledig sin. Dat die Nuwe Testamentiese God wat na vore tree, die verlosser, is dieselfde God van die Ou Testament. Dan kan jy jou versoen daarmee. Maar hoe jy die Nuwe Testamentiese uitsprake kan versoen met die Jahwe van die Ou Testament, as jy sê hierdie nuwe God in die Nuwe Testament maak hierdie geweldige uitsprake van as jy my loon, loon jy die Vader. Die Jode het hom oor hierdie selfde uitsprake vermoor. Nou ja, so hier is dit 'n pragtig, hier verduidelik hy vir jou baie mooi van die seun, reg? So die seun is gegenereer, reg? Hoe is die seun gegenereer? Ons moet dis nou die volgende vraag. En daarvoor gaan ons na Henog toe. En daarom is Henog uit jou Bybel uitgehaal. Weet jy hoekom is Henog uitgehaal? Kom ek weer verduidelik dit weer vir jou, want die Jode wou Henog nie aanvaar nie, want het hulle gesê, dit het te veel messiaanse uitsprake. So, ja, toe gooi hulle Henog weg. Maar dit is baie duidelik dat die Nuwe Testamentiese skrywers almal Henog gebruik het. En ek het al verskeie leringe daaroor gemaak. Is alles op my Telegram-groep. Ek dink daar's 'n stuk of 17 leringe oor hoekom die apokriewe boeke belangrik is. En ek het nie eers almal deurgewerk nie. Ek probeer net om Henog baas te raak. Reg, kom ons lees hierdie hoofstuk 11 van Henog. En ek wonder of ons nie maar hier moet stop nie, en dan maak ons 'n deel 2. Want ons is nog nie eers deur. Ons is omtrent nou halfpad deur, Hebreërs. Reg. Voor ons dan nou aangaan oor die generasie, hoe is hy gegenereer? Wanneer is die seun gegenereer? Want dit is die groot vraag. Is hy gegenereer in die tyd van die Romeine, daai babietjie wat gebore word, of is hy gegenereer in die tyd van Noag en Ner, as mens kyk na die verwysing in Hebreërs? Is dit wanneer die seun gegenereer is? Toe hy gebore is uit Sofonima, Ner se vrou Noag se broer, is hy toe gegenereer? Wanneer het hierdie generasie van die seun plaasgevind? Reg, baie belangrike konsep. Goed, so hierdie is die einde van deel 1 oor Hebreërs 5. Ek gaan nou deel 2 maak. Ek is Deborah de Rigter